die week was vir my se einde is omtrent 'n verrassing. Ek dink toe ons die week begin het, was ek 'n bietjie senuweeagtig, want vir my is dit net mense wat regtig 'n passie of seker van kleins af geweet het wat hulle wil doen, wat geïnteresseerd is in filmmaking. En veral van my beste vriende is filmmakers, maar ek was nooit geïnteresseerd daarin nie. En die week kon ek nie glo dat ek sien, maar dit is iets wat 'n mens regtig 'n passie kan voor het. Maar wat die moeilikste vir my was, is die gebruik van die toerusting. Omdat dit sensitiewe toerusting is, dink ek sal altyd 'n bietjie oorversigtig wees hoe om dit te hanteer. Maar die maklike proses van alles is, wat ek weet natuurlik sal kom met tyd, is om onderhoude met mense te voer en om ons shots te beplan. Ek dink vir ons was dit veral maklik nadat ons aan 'n skrip gewerk het om uit te werk hoe ons shots sal beplan. En dis nou een van die goed wat ek weet ek sal dit beter doen as om met die toerusting te werk. Maar ek dink ons het baie geleer almal as 'n groep en veral met die opstel van die toerusting. Ons elkeen het 'n kans gevat om dit te doen. So ek moet sê ons het baie geleer die week en ek hoop dat ons dit in die toekoms baie sal toepas. Ons het maandag begin, die 24ste, as ek reg is, met 'n werkswinkel. En so te sê, aan die begin was ek baie op my senuwees. Ek het so 'n bietjie gevoel my mag wil 'n bietjie ras en so aan, maar ek het daar uitgekom. Vandag ons 'n 4de dag by die werkswinkel en ek het nog eens baie daaruit geleer. Maar wat ek nog wil uitleer is stories vertel. Is baie belangrik. Ons het baie min stories vertel en dit is die belangrikste ding wat ons moet doen. Ons groot mense het ons nie dese stories vertel nie, maar wat ek nou wil leer is ek wil regtig aandag gee aan die werkswinkel. Ons is nog nie op 'n einde op dasver op 'n einde nie, maar ek hoop as ons nou nog verder gaan, ons sal beter en baie leer daaruit. Ons het maandag begin met die opleidings en ek is baie bly daaroor. Ek is gelukkig wat ek geleer het, ek is voel goed. Ek het baie geleer uit die werkswinkel uit. En tot dusver toe, ek het dit geniet. En ek is bly ek kan met 'n kamera nou werk daarom, as dit ook nie heeltemal nie. Maar ek is bly daarvoor en ek hoop ons almal is tevrede op wat ons gedoen het. En ek is trots op die span en ek hoop ons gaan almal vorentoe met dit. Wat ek geleer het uit hierdie 4de werkswinkel kursus was vir my baie interessant. Ek het geleer om die beste uit te kry uit 'n onderhoud. Veral met die kameras is vir my baie inspirerend. Ek het ervaring gevind met die kameras, hoe om dit te werk, hoe om dit op en af te koppel, hoe om dit skoon te maak. Ek het eintlik die geleentheid gehad om dit te kan dra en dit in en uit te boek. Dit was vir my baie groot ervaring en ek hoop en vertrou hierdie werkswinkel kursus sal nie tot nou hier eindig nie. Dit sal nog vorentoe gaan. Ek weet nie wat om te sê nie. Maar vir my was dit 'n groot uitdaging geweest. Maandag het die training begin en ek was so verwonderd vir myself. Ek het nog nooit filmkursus bygewoon of kamera's nie. En ek het begin net die kyk gehad. Ek was 'n ou klei pot wat daar gesit het, wat omgestoot geweest het. Maar toe ervaar hoe dit reg gaan. Soms dinge mense al die stuk berg lê voor, maar as jy reg die berg oor is, dis alles eenvoudig. En ons begin met die onderhoude en die kameras hanteer en so aan. Toe besef ek maar net ek ken hierdie goed en ek kan dit doen. En ons begin met 'n eenvoudige voorbeeld. Het ons van iets geskryf wat ek sou gedink het, dis niks, het ons van iets gemaak. Ons die perfekte, net vir 'n begin het ons met 'n goeie produk begin. En met die aflei van die kortfilms, ek is nog nie so lekker met dit nie.
En ek wil self baie leer hoe om dit af te lei. En ek wil gaan myself dit doen, stiptelik met pen en papier gaan ek dit afhandel. Maar die kursus was vir my 'n wonderwerk geweest. Ek moet dit sê en die span, die groepwerk was ons almal het so ingesit om saam te kan werk en ek wil vir die groep sê baie dankie vir die geleentheid. En ek hoop ons kan saamwerk met dit. En ek wil baie graag vir Ryan en Julie sê baie dankie. En Ryan het gesê hy is 'n onderwyser. Maar die manier hoe Afrikaans gepraat het hy vir my geklink soos 'n meneer. Maar as die Afrikaans baie goed vir 'n leerder of iemand wat Afrikaans geleer het om te kan praat. Ek is baie geïnspireerd hoe om met die kameras te werk en die veiligheidstoemaatreëls is vasgetryf saam met ons en ek is baie geïnspireerd met dit. Ek wil sê baie dankie en ons kan dit hier los, ons moet vorentoe gaan met dit. En van nou af kan ons dit beter en beter doen. Hierdie week het ek geweldig baie geleer van filmmaak af. In die begin het ons wat ons maandag begin. Ons was 'n klomp wat gesê het ons wil leer hoe om films te maak en ons was almal baie excited. En vandag is die 4de dag en is ons se laaste dag en ons almal is baie bly van dit was die moeite werd om so excited te wees van ons het baie geleer uit alles wat ons nou die 4 dae gedoen het. Ons het nou geleer hoe om die dokumentarie gaan maak. Ons het geleer hoe om te edit. Ons het vandag geleer hoe om te edit en dit was ook vir my iets baie anders en ek sal graag meer oor editing nog wil weet. So ek wil ook net van ons groep se kant af vir Ryan en Julie sê baie dankie vir die traininggeleentheid en ek voel ons groep wat die training gedoen het, ons is baie trots op wat ons geleer het en ons sal nou 'n voorbeeld in die gemeenskap skep vir die gemeenskap en die jeug om vir hulle te wys wat ons kan doen, nie net die buitemense kan doen nie, wat ons ook kan doen. En soos ek met my eie besigheid het, ek sal dit graag my besigheid se bemarking sal ek graag wil 'n kort dokumentarie doen. So ek weet wat om te doen want ek het dit nou vir die week geleer. So ek wil my eie besigheid se dokumentarie doen en dit bemark laat die mense dit kan sien. Baie dankie. Good day, I'm Charles Pates, Asset and Farm Manager of the Komani Sun. With this opportunity, I would like to thank African Safari Lodge Foundation and Lottery for creating and funding this wonderful project. With this, you are not only building capacity, but creating futures for the Komani Sun in the film industry. Thank you very much.